Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ek groet jou weer eens hier vanuit Modimolle uit en dit is lekker om saam met jou in die woord in te klim weer vandag. Teen die tyd van hierdie opname is dit so 2 weke weg van Paasnaweek. En die gedeelte wat ek vandag vir jou lees vat hande met Paasnaweek, want ons lees uit Markus 14 vers 36. My tema is nie my wil nie, maar u wil. Ek lees vir jou. Abba, dit beteken Vader, het hy gebid. Vir u is alles moontlik. Neem tog hierdie beker van lyding van my weg. Maar doen nogtans nie wat ek wil nie, maar wat u wil. Jesus bid voor sy kruisiging in die tuin van Getsemane, wat beteken drukpers, dat Vader die lydingsbeker van hom af sal wegneem. Jesus bid en sê dat alles vir die Vader moontlik is, selfs om die lydingsbeker weg te vat. En dit is waar, maar dan bid Jesus, nie wat ek wil nie, maar wat U wil. Ons kan nie altyd sê dat ons weet wat God se wil is nie. Dit is nie altyd swart en wit nie. Mens kan byvoorbeeld nie sê dat dit is God se wil om iemand te genees of nie te genees nie. Hy kan genees, maar sy wil is dalk om iets anders te doen as om daardie persoon te genees. Dit is nie altyd sy wil om ons probleme op te los nie, want dit is dalk sy wil om ons eerder volharding te leer of geduld te leer of een of ander karaktereienskap in ons te ontwikkel. Hy kan dit doen, hy kan die probleem oplos, maar in sy wysheid wil hy nie. Ek kan kies om kwaad te wees vir God hieroor, ek kan kies om met hom te stry hieroor, ek kan kies om myself te wip, ek kan kies om my geloof prys te gee, of ek kan soos Jesus kies om myself te onderwerp aan God se wil en om hom te vertrou dat hy goed is, te vertrou dat hy weet wat hy doen, te vertrou dat hy my liefhet, myself te onderwerp en te sê, Here, nie my wil nie, maar U wil. Miskien is jy tans in so 'n situasie waar jy worstel met 'n gebed wat nie beantwoord word nie, of iets in jou lewe wat tans nie vir jou heeltemal sin maak nie. En ons weet God kan alles doen. Maar dalk moet jy op hierdie stadium net sê, Here, nie my wil nie, maar U wil. Ek onderwerp my aan U. Dis wat ek wil hê moet gebeur, maar Here, nogtans, as dit nie gebeur nie, vertrou ek op U. En dan om hom te aanhou te aanbid, aanhou om dankbaar te leef en om hom te vertrou. Kom ons bid saam. Vader, U kan alles doen. U kan nou in al my behoeftes vervul en voorsien en al my probleme kan U nou oplos. Maar ek weet U wil is dieper en groter as dit. U is besig om karakter te bou. U is besig om my voor te berei vir goed wat ek nog nie eens van weet nie. Ek weet U weet baie beter as ek wat aan die gang is en daarom kies ek om eerder myself te onderwerp aan U. Nie my wil nie, Here, maar U wil. Amen. Dankie dat jy saam met my deel is van hierdie video's en ek staan elke dag in verwondering as ek hoor dat mense dit gebruik om hulle besighede te open, deel maak van hulle gebedstyd elke dag. So join my weer môre soos wat ons verder reis. Mooi bly.